Ek beveel die Hannon Gentle Enzyme Skin Peeler aan om die poree binnen te dring en enige swart koppies en onsuiverhede op te los. Hierdie skin peeler kan eenmaal per week gebruik word en vir 10 minute aangelos word. Was hierna jou vel deeglik met die Hannon Gentle Facial Wash. Hierdie reiniger respekteer die vel se vogbalans en is geskik vir enige veltype. Die Purifying Kohelin Earth Mask, ook 'n weeklikse masker, trek enige oormatige olie uit die poree uit om die vel intensief te diep reinig. Soos die gryskleurige masker droog word, verander die kleur na wit. Nou weet jy dat dit gereed is om af te spoel. Spuit nou die pH Balancing Toner oor jou gesig wat jou poree saamtrek en vir 'n gladder vel sorg. Hierna wend jy die Oil Control Moisturizer aan wat jou vel van 'n egalige mat voorkoms verseker. Die blink dus in toemhou en jou grimering vars sal laat hou vir die hele dag. Kyk die verskil tussen mat en blink.